As ek nog een bliksem hoor wat sê, ja, maar die weeg kan nie kontrol word nie en nee, ons kan nie bepaal hoeveel dit gaan reën en whatever nie. En die oorstromings wat plaasvind is die natuur en daar kom ek tot by jou huis, dat donder ek vir jou, né? En jy hoeveel onnosel. Jy's plain simpel onnosel. Die weeg kan bepaal word. Die weeg, waarvoor het ons weermense wat vir ons inligting gee, wat vooruit weer kan bepaal en so voort. Hou op so dom wees. Jy bly in 'n munisipaliteit en ek praat nou spesifiek van die Western Cape, né? Waar elke bloody jaar dieselfde ding vir meer as 5000 jaar gebeur. Huise oorstroom, dieselfde paaie oorstroom, dieselfde dakke waai af, whatever, what, né? So daai basiese instandhouding wat hulle vir 'n feit weet verlede jaar gebeur het en die jaar van tevore en so gebeur het. Hoekom gee die mense in beheer nie aandag daaraan nie? Nou hardloop hulle rond met blankets. Hulle hardloop rond met blankets en fucking hampers en die een wil die ander een wil die uitoor lê en net wys wie die beste. Dis pure kak. Julle in beheer is die probleem. En wie allow daai mense? Die voters. Damdoners, onnoosele mense allow elke keer daai mense om vir ons besluite te neem. Ek het geen simpatie mee nie. Because julle dink nie, julle luister nie en julle leer nie. Volgende jaar, I guarantee you, dieselfde situasie. Fuck off, man.